Vriende, goeienaand en baie hartlik welkom by hierdie geleentheid. Soos julle agterkom, is ek vanaand so 'n bietjie off center, soos die ou oom sou gesê het. Maar ek wil graag hê dat ons vanaand net fokus op die nagmaalstafel. En as jy nou, ja, ek wil nie sê wat se tipe persoonlikheid het jy, dat jy nou al presies getel ook al hoeveel stoele hier is en gewonder hoekom is hier soveel stoele. Maar jy onthou ons dat ons die afgelope paar jaar het ons die uitbeelding van die disippels hier gehad. Een eerste jaar was dit 'n klomp kerkraadslede wat hier gesit het en toe die tweede jaar het ons net die name van die disippels opgesit en hierdie jaar is hier niks nie, maar jy het die prentjie. Dit is die tafel wat toe die disippels en Jesus begin het met die nagmaal. Vriende, ons reëling is as volg. Ons u almal is baie welkom om nagmaal te gebruik. Die nagmaal gaan in die begin van die diens uitgedeel word en u moet asseblief dit maar net neem en voor u in die bank sit of langs u in die bank sit en in die diens getydens die boodskap sal ek die nagmaal instel en u gebruik dit soos wat u daaroor voel. Ek herinner u aan môreoggend se diens. Daar is 8:00 ook 'n spesiale diens, Goeie Vrydag diens. Jy is baie welkom by die geleentheid ook. Dit sal ook 'n spesiale geleentheid wees en dan natuurlik nou die gewone Paas Sondag erediens wat half 10 sal wees. Die ouens wat graag wil kom kyk hoe die son nou hier vanaf opkom Sondagoggend, uit die aard van die saak as dit bewolk is, gaan as die son sien opkom nie. Dan wil julle maar by die huis bly en drink nog koffie en lê 'n bietjie in. Maar so die reëling is nou nog relatief. Maar vriende, kom ons maak ons oë toe, dan gee ons hierdie geleentheid in die Here se hand. Here, ons herdenk die aand waar u die nagmaal ingestel het. Ons herdenk, Here, dat u vir u disippels kom leer het dat u na hierdie aarde toe gekom het om u liggaam, u bloed te laat stort sodat ons gered kan word. Iets vir hulle kom vertel dat die liggaam, die brood wat hulle eet, is die liggaam van Christus. Iets vir hulle kom leer en kom sê dat die bloed wat loop ons herinner daaraan dat 'n nuwe verbond gesluit is en dit beseël is. Seën ons saam wees vanaand, Here. Ons bid dat U deur die Gees met ons sal werk en dat ons sal hoor. Amen. Vriende, ons is nou in die groot lydensweek. Die groot lydensweek speel af in die begin van Palm Sondag wat verlede Sondag gevier is en hy loop deur tot Paas Sondag, 'n week. Maar Palm Sondag is verby en ons het die aankoms van Jesus in Jerusalem gevier. Nou praat ons weer in Lukas 2 hoe Jesus weer twee disippels, so Petrus en Johannes, met sulke vreemde aanduidings uitstuur. As jy nou die Bybel mooi ken, sal jy weet met die intog in Jerusalem Palm Sondag is daar ook twee disippels uitgestuur en hulle moes nou weer gaan kyk het vir 'n donkie. So dis die tweede keer wat die mense uitgestuur word om iets te gaan doen. Kom ek lees vir julle. Dit staan ook in Lukas 22. Kyk, net soos julle die stad ingaan, sal 'n man wat 'n kruik water dra julle ontmoet. Gaan saam met hom tot in die huis waar hy ingaan en sê vir die eienaar van die huis: "Ons leermeester vra u, waar is die kamer waar ek en my disippels die Paasmaaltyd kan eet?" En hy sal julle 'n groot bovertrek wys wat klaar daarvoor ingerig is. Daar moet julle dit voorberei. Petrus en Johannes het dit toe gedoen en hulle het alles gaan gereed maak. Vriende, die twee disippels het toe die plek gereed gemaak waar die nagmaal ingestel sou word. En dan moet ons mekaar herinner aan wat alles gebeur aan tafel, want dit is alles behalwe 'n rustige ete gewees. Onthou die disippels het gekom met die verwagting dat dit die Paasmaaltyd sou wees. Maar kom ek lees vir u Johannes 13. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om hierdie wêreld af na die Vader toe oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad. Hy het hulle tot die uiterste toe liefgehad. En dan lees ons hoe Jesus begin om die voete van sy disippels te was.
Nou, u weet nou al dat as dit gebeur, dan dit was slawe wat het gedoen het. Dit was nie die eienaar wat hierdie voetwasseremonie gedoen het, want die man het maar sandale gedra en daar was nie teerpaai en u weet nou al dit. En dan begin Jesus hulle voete was en dan kom hy by Petrus, grootmond Petrus. Toe hy by Simon Petrus kom, vra hy vir hom, Here, gaan u my voete ook was? Jesus antwoord hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, jy sal in alle ewigheid nooit by voete was nie. En daarop het Jesus vir hom gesê, as ek jou voete, of nie, as ek jou nie was nie, is jy nie deel van my nie. Simon Petrus vra toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. Dit was 'n besondere geleentheid. 'N geleentheid waarvan Jesus praat en sê, hy het uitgesien om saam met sy disippels die paasmaaltijd te vier. Dit was 'n geleentheid wat met 'n sekere verwagting van al die jare wat die pasga gevier is, met plat broodjies en kruie wijn, het hierdie nagmaal hierdie keer nuwe betekenis gekry. En ten spyte van hierdie groot geleentheid wat plaasvind, lees ons dat die disippels onder mekaar beklei. Waaroor? Wie is die belangrikste? Wie gaan langs Jesus sit as hulle eendag in die hemel kom? Of as Jesus die koning word, soos wat hulle gehoop het, die politieke hoof wil ek amper sê. En natuurlik die groot geleentheid Judas, wat as verraaier uitgewys word en vir Jesus oorgee om gekruisig te word. Judas word aangewys as die verraaier, hy lewer Jesus uit aan die Romeinse soldate om gekruisig te word. Lukas 22 wil ek net vir julle gedeelte lees, ek dink ek op die skerm, daar sê. Toe dit tyd was, het Jesus aan tafel gegaan en die apostel saam met hom. Hy sê toe vir hulle, ek het baie daarna uitgesien om hierdie paasmaaltijd saam met julle te eet, voordat ek ly. Ek sê vir julle, ek sal dit nie weer eet voordat ek in die koninkryk van God sy volle betekenis gekry het nie. En dan is dit die ongelooflike dat Jesus ten spyte van alles wat gaan gebeur, alles wat half dramatisch verkeerd gaan loop in die gewone sin van die woord, is Jesus toegewyd en is hy bereid om die nagmaal in te stel soos wat sy opdrag was. Maar vanavond, vriende, is dit ons beurt om te deel in die brood en die wijn. Dis vanavond ons beurt om saam met die Here te wees. Verskil het daarin dat die maal reeds sy volle betekenis gekry het in God se koninkryk. Ons is deel daarvan vanuit die koninkryk van God. Wat 'n onbeskryflike voorreg. Ek het al baie gewonder of dit vir die disippels 'n vreemde ervaring moes gewees het toe hulle moes hoor Pasga verander nou in 'n nagmaal. Ek wonder wat het hulle gedink toe hulle hoor dat Jesus sê, dis my liggaam wat ek vir julle gegee het, gebruik dit tot my gedagtenis. Eintlik skokkende nuus, maar dit lyk asof hulle nie mooi verstaan nie. Die brood en die wyn het altyd verwys na die uittog uit Egipte, met die hulp van God wat hulle op 'n wonderlike manier ook gedra het. Nou is die boodskap anders. Dit gaan oor God se verlossing deur sy seun Jesus Christus, sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan kry. En ek wonder oor die misterie van die brood en die beker, of ons nog verras is, of ons nog oorweldig word deur wat ons kry as ons aansit aan die nagmaalstafel. Beleef ons nog die besef van 'n groot deel wees aan iets heiligs, groter as wat ons op aarde ooit kan beleef. Mag ek vir u vra, hoe voel u vanaand as u besef, u gaan vanaand 'n stukkie brood kry en 'n bietjie wyn? Gaan dit maar net brood wees en net wyn wees, of hoe dink u oor die nagmaal? Lukas 22 vers 19 sê, en toe Jesus die brood, neem hy die brood en spreek die dankgebed uit, breek dit en gee dit vir hulle met die woorde, dis my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. Nou vriende, ek wil net een paragraaf of een stukkie net onderstreep en vir u sê,
Het jy al dit raak gelees dat hy sê, as hy die brood vir hulle gee, dit is my lichaam. Dit is nie maar net een symbool van Jesus se lichaam nie, dit is my lichaam. My gebed is dat ons vanavond iets daarvan sal beleef, as ons dan die brood geniet. Ek is amper lus om die groot brood te breek. Ek dink ons doen dit vanavond as slag, nee. Jesus leef sy disciples en sê, dat as ons brood eet, moet ons elke keer daaraan dink, dat hy vir ons gesterf het, dat hy betaal het met sy lichaam. Maar dis nie maar net te betaal nie, sy lichaam is gebreek, soos wat ek nou hierdie brood breek. En elke keer wat die brood eet, en is toch maar gesny, hy breek nou nie meer brood nie, ons sny dit moos dat dees daar, moet hy weet, net so, is Jesus sy lichaam vir jou, en vir my gebreek. En daarom wil ek vir jou vraag, neem, eet, en dink daaraan en glo, weet, dat Jesus sy lichaam vir jou in die besonder gebreek is. Deel van die pasga was dat hulle wijn gedrink het, slechte wijn soos het vir my klink, het was kruie en bitterbessies wat hulle gemeng het. Maar hulle het dit gedrink en dit het hulle herinner daaraan wat gebeur het op hulle uittog uit Egypte. Nou gebruik die Jesus die wijn as een teken om te sê, sy bloed gaan vloei en hy betaal vir ons sondes met sy bloed. Kom ons lees saam wat staan aan Lukas 22. Met die beker na die maaltijd het hy net so gemaak en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond. Het is beseel deur my bloed wat vir julle vergiet word. Lees hy mooi, hoor hy mooi, daarom hou ek het nou op die skerm. Vriende, as Jesus hier praat van sy bloed, dan gebruik hy die woord, het is een nieuwe verbond. Het is een nieuwe ooreenkomst. Tot en met hierdie oomblik moes jy nog deur 'n klomp wette na te kom, priesterlike wette, levitiese wette, noem maar op, moes jy nakom. En nou, met die instelling van hierdie nagmaal, met dit wat die nag gaan gebeur, vannag, die kruisiging van Jesus, het die hele reëls, die spelreëls het verander rondom hoe ons die ewige lewe beerf. Jesus betaal. En as ons nie hierdie verlossing deur Jesus aanvaar nie, dan het ons nie die ewige lewe nie. Jesus verklaar, niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Hierdie nuwe ooreenkoms is klaar beseel, dit is afgehandel, dit is nou die bedeling van Christus en sy liefde en genade. Daar is geen onsekerheid nie, Jesus' verlossingswerk word bevestig, hierdat hy sterf aan 'n kruis. En daarom kan ons vir mekaar sê, ons kan neem, ons kan drink, en ons moet vir mekaar herinner, dit is vir my en vir jou. Mag die Heere gee, vriende, dat as ons die brood en die wijn vanavond eet en drink, maar mag ons herinner word, dat het waarlik waar die bloed is wat hy vir jou en vir my gestort het. Heere, as ons vanavond die brood nog proe in ons mond, en ons proe die wijn of sap, Heere, dan bid ons dat die deur die Gees vir ons sal kom herinner, dat hierdie verlossing wat U gebring het, Jesus, vir elkeen van ons is. Dat dit nie maar sommer net 'n geleentheid is nie, maar dat dit 'n geleentheid is waar ons vir mekaar kan sê, so lief het God vir my gehad, dat hy sy seun gestuur het na die aarde toe, om vir my sondes te kom sterf. En dis waar, want aan die kruis is dit beseel en bevestig. Here, ons gaan nou hierdie naweek in wat intens vir ons vertel van die liefde vir ons. Seën ons, Here. Hou U hand van bewaring oor ons, asseblief. En gee dat ons om met ons harte sal glo en sal weet, hierdie naweekse gebeure is eg en waar, soos deur U as Gees van God aan ons geopenbaar. Amen. Vriende, ons reëling is maar soos altyd, dat ons nou half met ongemak hier uitstap.
Ek wil nou vir u vra dat as ek gaan net die seënbede doen, maar ek wil vir u vra, moenie praat met iemand nie. Moenie praat voor jy in die kerk kom nie. Oordink dit wat ons nou hier geproe het. Oordink dit wat u gehoor het dalk. En ontvang die seën van die Here met die wete dat dit wat hy nou vir u beloof eg en waar is. Ek groet in die naam van die Vader. Ek groet in die naam van die Seun. En ek stuur u uit met die wete dat God se Gees met ons sal wees en bly. Gaan huis toe. Gaan huis toe in stilte.